Jakkals die skelm. Jakkals en wolf was nou nie regtig maats nie. Nee, maar hulle kon ook nie wegbly van mekaar nie. Wolf was altyd 'n bietjie stadiger en dommer as jakkals. En jakkals het baie keer vir wolf 'n poets gebak. Op 'n somerdag sit jakkals lui lekker onder 'n noemnoemboom. En daar kom wolf so op 'n skuins draffie verby. Jakkals sien wolf se pens is dun. "Hy se ou wolfie, wanneer het jy laas 'n stukkie skaapvleis geëet?" roep jakkals en lag onderlangs. "Weke laas," kla wolf en slaan met sy voorpote teen sy ma ribbes. Jakkals lê lekker agteroor en vou sy voorpote onder sy kop in. "Ek het 'n plan, 'n bielie van 'n plan. Jy kan maar sê, 'n blinkvet plan," spog hy. "Plan waarvoor?" vra wolf op sy dommerige manier en dop sy oë wit om. "Wolfie Kadolfie," sê jakkals en sy stem word glad en glibberig. "In 'n muur van boer se skaapkraal is 'n gat. Nie baie groot nie, maar ek kan daardeur en jy kan daardeur. Wat sê jy? Vannag nes die sekelmaantjie agter die wolke ingly, glip ons deur die gat en ons vang elkeen vir ons 'n vet stert skaap." En dis net wat hulle doen. Sjoep, sjoeps, deur die gat en elkeen vang sy skaap. Jakkals eet versigtig. Na elke paar happe sluip hy weg en gaan meet of hy nog deur die gat buitentoe kan glip. Maar wolf eet net. Sy maag staan later bol en boller en bolste. Na 'n rukkie glip jakkals stilletjies deur die gat buitentoe. Wolf kom dit nie eens agter nie. Sy oë is toe. So lekker is die vet skaapvleis vir hom. Jakkals staan al toer teen die rand agter boer se huis. "Boer," roep hy met 'n hoë stemmetjie. "Wolf is in jou kraal. Hy het 'n skaap gevang." Boer spring uit sy bed. Hy gryp sy sambok en hardloop skaapkraal toe. Toe hy by die hek instorm, skrik arme wolf hom boeglam. "Oeps, oeps, kreun en steen wolf soos hy met sy dikke pens deur die gat probeer kom. "Oeg, woerg, arg," maar hy sit vas. Hy kan nie vorentoe of agtertoe nie en boer raps hom heeltyd van agter met sy sambok. "Jou vraatsige dierasie," raas boer. "Swiep, swiep, swiep. Is dit jy wat my skape so steel? Jou sal ek 'n les leer." Met 'n ja, ruk wolf hom los en daar trek hy teen die rand uit. Iewers ver weg hoor hy iemand lag, iemand met 'n hoë, dun stemmetjie. En wolf weet presies wie dit is. Jakkals het hom alweer 'n poets gebak. Hy het hom alweer gekierang, gefop, 'n streep getrek.